heiliges. U wat was en U wat is, ek sal sing. Ek sal sing. U liefde sal vir ewig staan. U liefde sal ook my kom haal. Ek sal sing. En ek sal sing. En die gees en die breid roep uit ons wacht, ons wacht. My naam Tegeberg, Gesinskerk, so by die derde. Dit is in die derde deel van vier, hier in Januari maand 2022. Ons kyk een bykie op en ons sien een bykie meer lig. En het lyk vir my as op hierdie jaar vir ons een bykie beter gaan werk. So ver is die derde week nou al. Ons is baie dankbaar daarvoor. So hierdie maand praat ons oor hoop. In plaas van iets soos een nuwejaars voorneme, miskien ander planne wat ons maak, praat ons oor die gedagte van hoop. En hoop wat kom wanneer ons ons harte voorberei, wanneer daar 'n plan is, wanneer daar inligting is. Partykeer is inligting baie skraps. Maar in terme van geloof, gaan kyk 'n bietjie daar in Korintiërs 13. In die middel van geloof help die Here vir ons dat hy leer vir ons van hoop. Een van die mooie dinge wat my spesiaal is in hierdie skrifgedeelte wat ons gekies het van Lukas 2, waar die Here Jesus se ouers Martha en Maria hom gebring het na die tempel toe, sy aardse ouers, is daar 'n mooie ding wat ons sien by Simeon en Anna. By Simeon lees ons die volgende, ek gaan net weer vers 25 lees, daar het destyds 'n man in die naam van Simeon in Jerusalem gewoon, stad van God. En hy was getrou aan die wet en vroom en dan baie belangrik en het uitgesien na die koms van die Verlosser van Israel. Daar was 'n verwagting by hom gewees, hy het uitgesien en ek seker die profetes Anna het 'n bietjie verder in hierdie gedeelte. Sy het ook so verwagting gehad dat as hy gevas het en gebid het en dominee Johan het mooi vir ons gepraat oor die vasgedagte van Anna. Maar wanneer ons kyk na die wyse waarop daar 'n verwagting by Simeon was, hierdie week het ek met julle gepraat hoe opgewonde hy sou geword het. Maar dink 'n bietjie as daar so 'n verwagting in ons harte is dat dinge gebeur en dit gebeur, opgewonde raak 'n mens dan. Hoop kry 'n werklikheid in ons lewens en kry 'n anker in ons lewens wanneer daar 'n verwagting is. Wanneer daar 'n verwagting in my verhouding met die Here is dat hy by my is, dat hy vir my seën, dat hy vir my net die beste toewens vir die toekoms, dat hy vir my, as het ware in 2022, gee vir my wonderlike dinge wat gaan gebeur, en ek sien lig, en ek is opgewonde daaroor, dan help dit as ek ook 'n verwagting het, dat God my seën, en ek weet nie van julle nie, maar ek het so 'n smaakie van die liefde van God, en dit wat ek verwag van God is, dat hy my skepper is, hy is my herder, hy is die lig in die duisternis. Hy is my verlosser, hy is die een wat my heel maak. En daardie verwagting het ek hoop vir môre. Ek is nie hopeloos langs die pad sonder 'n hulp, sonder enige krag nie. Maar te midde van my stikkindheid weet ek dat die Here die beste vir my wens en vir jou wens. En dis waar ons vas is saam met Simeon. Die Bybel sê die Gees hom gelei het, toe sien hy vir Jesus. En toe vat hy hom in sy arms. En hy begin profeteer oor Christus. Daar was 'n verwagting in sy hart. Daar is 'n sterk verwagting, want die verwagting van die Here in ons harte is, is dat daar baie sterk van ware en opregte geloof in ons harte. Sonder daardie verwagting van God in my lewe, is my hoop en gebou op dinge in die wêreld baie plasties is. En daarom eer ek die Here vir die voorreg om te kan ken, en ek nooi vir julle saam ook uit. As jy die Here nie ken nie, of daar is 'n benoudheid in jou hart, mag daar 'n verwagting in hierdie dag wees dat die Here met jou sal ontmoet en jy sy vrede sal ervaar soos wat hy vir jou lei in hierdie stormwater waar ons is, hoe hy vir ons lei daar. Ek is so dankbaar om my Here te kan ken en ek wens so nie ook vrede sal maak van die Here as jy nie daai vrede het. Maar daardie verwagting van vrede wat die Here vir jou gee, daarin is daar wonderlike hoop vir ons en vir my en vir jou dan ook seker. Kom ons bid net saam. Here, ek ken nie my vriende vir wie ek nou bid nie. Ek weet nie wie luister na hierdie video nie. Ek ken julle omstandighede nie, maar as daar iemand is wat baie moedeloos is, alles verloor het, benoud is oor môre,
dat daar een speciale manier sal hier wees, Here, waar daar weer vrede in later sal kom om te weet, U wens die beste vir ons. U wens vir ons genesing, U wens vir ons verlossing, U wens vir ons hoop. Kom Here, kom vestig U wil hoop in ons lewens en help ons bewust te wees van hoe genadig U in hierdie dag vir ons is. Amen, amen. Here seën vir jou. Mag hy vir jou ontmoet, mag hy sy teenwoordigheid ervaar. Ons is nou hier in deel 3, het ons nou nog een plekje nabij Woester gekry. Maar wat sal hierdie plek se naam nou weer? Dwarsberg. Dwarsberg Forelplaas. Of Forel piknikplek. Dit is een wonderlijke plek hier waar een mens kan vakantie hou ook. So keier vir hierdie plek, ons het nogal het oulik gevind hier. Hier op so'n grondpad, een skielik kom op hier, een stukkie paradijs uit. Wat hier in die vierig op hier, so'n paar video's het ek daar reeds vir jy gewys. Van hierdie riviertjie wat hier langs my, hier achter my voorbij gaan. Dit is nou weer die Dwarsberg Forelplaas. Ek weet nie wie was dwars gewees, maar dit is in elk geval dis die naam van hierdie plek. En ons is so dankbaar om hier te wees. Sterkte vir julle, seën, en dankie dat julle luister en kyk, want julle inspireer ons om nou die volgende plek te gaan soek. Maar ons deel graag hierdie plek so saam met julle. Tot ziens, tot ons volgende week soos die Here wil weer mekaar sien. Hier was nou 3 van 4 gewees. Tot ziens. Shine upon you and be gracious to you, the Lord.